Goed, in die visuele kunste deel van die skepende kuns gaan ons nou begin kyk na argitektuur en geboue. Nou ek weet daar is klomp van julle wat mal is oor argitektuur en dalk eendag 'n argitek wil word. So dit gaan nou vir julle 'n lekker afdeling wees. Argitektuur is as jy 'n gebou ontwerp, daar in die beplanningsfase. Dit is wanneer jy teken en besluit dis hoe hy gaan lyk, dis hoe hy in mekaar gaan pas. Maar dit het ook baie tegniese aspekte. So jy moet besluit of dit gaan werk. Dit help nie jy teken iets wat heeltemal onmoontlik is vir 'n bouer om te doen nie. So jy moet 'n bietjie kennis hê oor hoe dit werk sodat jy kan weet, okay, hierdie konstruksie gaan werk, dis moontlik, dis haalbaar, dis hoe ons dit gaan doen. Konstruksie is dan die proses waar jy dit bou. En is gewoonlik praat hulle van konstruksie ook van 'n ingewikkelde brug of pad of so iets wat ook gebou word, maar konstruksie kan ook wees in 'n huis. Gebou is dan 'n struktuur wat gemaak is van materiaal, enige gebou wat opgerig word, noem jy dan nou 'n gebou. Argitektoniese vorms. Dit is vorms en elemente van 'n gebou. En dit is as daar nou 'n bietjie vreemde vorms en elemente wat by mekaar aanpas gebruik word. 'n Patroon is enigiets wat herhaal, dit weet julle, maar in geboue kry mense dit ook. As jy pilare herhaal in 'n gebou of sekere patrone op 'n vloer, dan praat ons ook van patroon. Kompleks is waar meer as een persoon dan nou kan woon of daar's meer as een kantoor of so. Dit is afsonderlik in kleiner dele gedeel. Kopieer is as 'n gebou of 'n boustyl of iets wat gebou word herhaal. Dit word weer en weer gedoen. Hierdie is 'n palm, noem hulle hierdie konstruksie, en dis in Dubai. As jy van hoog bo af kyk, dan lyk dit soos 'n palmboom. Balans is as die een deel soos die ander deel lyk. Harmonie beteken nie alles lyk dieselfde nie, dit beteken wel dat alles by mekaar pas. Organiese vorms is as jy natuurlike vorms in die natuur sekere vorms en patrone kry. En geometriese vorms is dan jou gewone sirkel, driehoek, vierkant wat jy al van kleuters uit af leer in wiskunde. Ons gaan 'n bietjie kyk na 'n spesifieke gebou wat 'n historiese gebou is, die Parthenon. En ons gaan inligting oor hom kry en bietjie meer oor hom leer. Nou ek het vir jou 'n inligtingstuk uitgedruk waarna jy gaan kyk voordat jy die werkkaart gaan doen. Hierdie is 'n Griekse gebou, in die ou Grieke tyd gebou nog voor Christus gebore is. En is baie interessant, so ons gaan nou saam deur die inligtingstuk werk en dan gaan jy kyk na die werkkaart.